Goeiedag, ek is Maria Andries. Ek is van Cloetesville. Vandag is die burger by my, waar ek vir hulle gaan wys hoe om curryvis te maak. Soos Paasnaweek op Goeie Vrydag is 'n curryvisdag. Eerstens het jy jou twee stukke vis. Alvorens hoeveel jy gaan maak, vir hoeveel mense jy dit gaan bedien. Maar ek gaan nou op twee stukke vis gaan ek begin met my curryvis. Jy sny eers een ei. Jy sny hom in die helfte deel, hè. Dan sny jy hom in reepies. Vat jy jou pot met water en jy vat hierdie ei en jy gooi dit in 'n bietjie koue water. Die rede hoekom ek koue water vat, is omdat die oomblik wanneer hy begin kook, dan moet die ei en die water met sout. Jy moet sout ook ingooi. Terwyl jy besig is, vat jy al jou speserye en jy gooi dit in jou eie en water. Dan laat kook jy dit vir plus minus, sê vir plus minus 20 minute. En terwyl jou ei kook met sy water en hy sag gekook volgens jou, vat jy jou asyn. Jy vat 'n omtrent 'n halwe glas of 'n skoop of wat jy het, vat jy en jy gooi dit binne in jou asyn, binne in jou mengsel. En jy vat omtrent 200 gram suiker en jy gooi dit binne in jou sous. En dan laat staan jy dit op die stoof en jy draai jou plaat op 3 sodat hy kan kook vir plus minus 'n uur tot 'n uur en 'n half. En terwyl die sous kook, gaan jy na jou vis toe. Jy vat jou vis, die olie is al reeds warm. Jy rol jou vis in sy meel, hy het sy speserye op. Die speserye wat jy kan gebruik is vismasala. Jy hoef nie sout te gooi nie, omrede vismasala het sy eie sout in. Jy vat jou meel, jou droë bestanddele, jy meng dit met 'n bietjie broodkrummels. Die rede hoekom ek die broodkrummels gebruik, sommige kere dan die broodkrummel bind. Hy bind die vis. In ander woorde sal jy nie 'n probleem vind. Terwyl jy jou vis in die meel inrol en jou olie is warm op die pak, bak jy jou visie. Terwyl die visie bak en die sous is al reeds in die potjie, kan jy vir jou besig hou met iets anders. Nou is hierdie visie klaar, né? Ek haal hom uit, die warm olie uit. Sorg dat julle visie koud is. As julle visie koud is en julle sousie is warm, het julle 'n sekuriteit dat daar niks sal gebeur nie. Maar wat ek nou gaan maak, goed het wel. My visie het die oondtyd, my sousie is koud. Nee, nou gaan ek hierdie sousie gaan ek vat, dan gooi ek dit oor hierdie visie. Ek gooi dit oor die visie, sodat daar so baie sousie is omrede. Hoe meer sousies, hoe beter, trek dit in. Hier is my pickled vis klaar. Sien daar, hier is my pickled vis.